Hallo en welkom hier so by Farmspace. Right. Horsch Planters. Ons vat hier een vir 'n spin bietjie vandag, 'n 24 ry. 24 ry 76. Maar wat ja, vat Mieliestoppels plant op. Ek en Johan vat gou 'n bietjie 'n draai. Daarso. John Deere 14 8R. En dan kom ons kyk 'n bietjie hoe doen hierdie ouetjie in die stoppels. Johan, hoe lyk dit? Chiku, rustig van jy? Nee, rustig. Weet maar, die grond is veel, is ons happy. Praat jy. Right, so jy sê ons gaat nou bietjie in die stoppels om deur trek. Yes, ons gaan kyk wat maak hy, ons behoorte, al sak ons karretjies. So hier is, en soos ek nou van Shell verstaan, een van jou main jobs, jy is die planter man hier so. Ja, ja, ons, dis my bedrijf wat ek probeer aan die gang hou, al sy uitdagings. Maar right, hierdie planter plant, hy het nou net so ingeplak op die ijsebas, en dan op die John Deere screen en dan gaat ons. Yes, skeepfans is aan, al die dinge is reg. Zee. Section control is ook geactiveerd, so al die dinge gaan nou lekker saamwerk. Sodra jy uit die headland uitkom, gaan hy begin plant. Nou sê vir my, hier is nou, hier op die punt is nou 'n klompie klonte en hy type van goeie. So hoe deel die planter met die klonte as ek dit so kan stel? Kyk, dis nie optimale plantomstandighede jou klonte nie, wil ek nie hê nie, maar die planter met sy down pressure en so gaan deur dit probeer kom. Ek meen ek gaan nie nou, jy gaan nou nie Hollande so wil plant. Nee, maar jy gaan hulle nie. Jou down pressure is daar, jy is vir ons gesê hoe nou tans op 250 kg per hektaar, kilogram down pressure, so ons het genoeg down pressure om in die grond in te kom en die klonte gaan nou maar net nie maak dat jou stand krijg. Alright, ok, wat gaan daar op die screen aan op die stadium? Op die stadium is dit jou dubbels bo en jou skips onder. So zodra ons om gaan begin spoed gee en ons gaan reg kom, dan behoort jou stand reg te kom. Hierdie is jou TG, dit is maar jou ry wat jy plant, so ons plant nou 30,000 stand en dan gee vir jou vacuum. Hierdie is jou dubbels en jou skips saam, wat hy dan of jou percentage daarvan gee. Op die stadium is ons op 10 km hier en ons is 96% akkuraat. Right, ek is met jou. Nee, en kyk daar so. Hy loop baie glad en galig. Ja, wat lekker is van die planter is, ek meen, jou kapasiteit is daar so. Saam met kapasiteit is jou spoed en jou akkuraatheid ook daar so. In die tydvenster in die jare raak nou al hoe kleiner waar jy hektare moet inkry. Dis waar. So jy kan hom, ons is nou op 11 km uur 97% akkuraat, as jou plantomstandighede reg is en jou saadbed is reg, jy maklik 13 km uur toe gaan, jy gaan nog steeds jou stand kry. Jou planter gaan, dit kan. Dis my hartlik mooi deur hy stoppels, nee. Yes, daar so kan jy nou sien, ons is op 98% akkuraatheid, so daar is nie doubles of skips nie, ons is optimaal. Dit is waar jy wil, maar is maar net wat sê, ons saad is bietjie laag. Ja, jy het daar net so paar sakkies ingegooi, ja, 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 saad is bietjie duur as jy net vir die proef houwe. Dit en ons is nou, wat se plante stand? Ons is op 30,000. Nou, jy het al met die ou planter geplant en al die gitters, wat is die vergelijking tussen die ou een en die nuwe een? Ek weet nie, gewoon meganisme verseker is 'n verbetering op die planter. Verder sou ek sê dat jou kunsmis kouters het bietjie rondgeskuif om meer vloei op jou materiaal te hê, maar oor die algemeen is die planter konsep baie dieselfde as die vorige een, maar jou plant meet uitmeet eenheid is baie meer. Moenie gou vir my stop hier so nie, ek wil net geraak, want check ons gou hier agter, ek wil net sien hoe lyk hy. Hoe lyk die goeders hier so? Right. So. Ons kyk so 'n bietjie hier so, hy nou geplant het. So jy kan sien, hy pak hier nie voor en hy tipe van goed hier sê hier na die stok, maar daar is ons teek, maar is nie. En dan, kyk hier achter, hy het hom redelik mooi deur gesit.
Hy het sommer weer die beesmis hier gehad. Nou kan jy mooi sien hoe vat hy die goeders uit die pad uit. En kyk, nou moet ons lyf seker meerkat hou hierso, né? Ja, dis. Gou kyk hier, kom ons kyk gou 'n plek wat ons gou net vinnig die saad kan. So die row cleaner het sy werk baie ter mooi gedoen. Al die materiaal mooi uit die pad uit gehaal. So ons gaan kyk. Hoe wat sy kan kry. Hy sien firmer. Hoe diep het jy hom? Jy het hom nie baie diep gestel. Nee, ek het hom nie baie diep gestel nie. Kyk, jy gaan nou ons down pressure gaan ons bietjie moet opstoot omdat hierdie grond nou nie bewerk is nie. Ja, maar so vir die no-till ouens, hulle kan hom actually ook net so insteek. Ja, jy kan hom insteek. Ek kon net daar ja, sien. Al die ander een nog. Daarso. Nee, mooi, ek wil hom net gesien het of saad is. En nee, ek meen daar sou kan julle sien. Mooi het daai lyntjies opgemaak. Terug kan gaan na hierdie kant toe. Daarso. Baie mooi deur die stoppels geplant word. Right, so, dit is 'n 24 ry hosplante. Nou kan julle sommer sien hoe plan hierdie ding en in die stoppels en al die lekker nommers. As jy belangstel in 'n hosplanter, hulle kom van 8 ry af reg deur tot by 24, net soos jy hom wil hê. Linkie bo, die onderafhangende van waar jy hom kyk. En ja, kyk vir jou hos aanskaf. As jy van Farmspace af, tot volgende keer. Doet dan.